'N Hartlike welkom by my kanaal. Die van julle wie my nie ken nie, ek's 'n foodaholic, 'n chocoholic. Ek glo mens lewe net een keer. Dit is hoekom ek so lekker eet. En daar moet altyd iets lekkers wees in my yskas. So as julle kan onthou, laas het ek 'n bakklassie gehad waar my man my student was, waar ek hom geleer het hoe om dadelballetjies te maak. Maar vandag het julle 'n spesiale gas en haar naam is Tant Sarie. Hallo Tant Sarie. Dag sê Dollies. Ons gaan vandag saam iets maak, 'n lekkernytjie. So hoe gaan dit met jou Tant Sarie? Nee, dit gaan goed, boonbehalwe dat die heup pla. Och, shame, kan ek vir jou stoeltjie nader bring? Ek dink nie dit gaan werk nie, want dan gaan my snoet die hele tyd op die tafel vassit. Maar ons sal om dit werk. Ons sal probeer. Is jy gereed vir vandag se klassie? Ons gaan vandag, sien jy, daar's miljoene mense wat vir jou kyk. Julle, ons gaan hulle wys hoe om 'n vla verrassing te maak. Ek meen, ek gaan jou leer. Ek is self verras. Solank dit nie met my naels pla nie. Ek het my naels laat doen, julle. Kan ek Behalwe daai ene. Ek sien maar, soos mooi deurskynende nail polish wat jy op het. Dit is 'n naallak. Oh, en jou handjies is vreeslik sag. Hoe kry jy dit so sag? Ek is net bang die vla gaan my seer maak. Nee, dit sal nie. Jy gaan 'n draadklitser gebruik. O, okay. So, is jy gereed? As jy nie sal omgee nie, Tant Sannie, sal jy op jou handsakkie vir ons sommer net daar neersit. Ek sal hom hier so neersit. Niemand sal hom vat nie. Moenie worry nie. Asseblief. Ek het 'n splinter nuwe lipstifie gekry, 'n rooskleur. Rooskleur, maar my Ja. bietjie wys eendag, Tant Ek sal bietjie Sarie. So eers van alles, julle, ek hoop julle geniet hierdie. So, ons benodig een pakkie tennisbeskuitjies. Ons glo maar in bykers en jy Tant Sarie, wat verkies jy? Ek weet nie, die een by die pakkie staan verkoop is seker ook reg. So wat ons gaan doen is, Tant Sarie, jy gaan hom obviously oopsny en dan gaan ons net die bodem van die tertbak gaan ons 'n laag tennisbeskuitjies bak. O, dis so. Tant Sarie, het jy dalk jou bril nodig? Nee, ek dink ek sal regkom sonder hom. Ek het een kontaklens in. Wow, daai oë is vreeslik blou. Jy het die mooiste blou oë, Tant Ag, Sarie. baie dankie. Jou oog slap ook. Oh, baie dankie. En joh, daai mascara, dit pop Ja, my dis oë 'n uit. nuwe mascara. Ek het dit daarso by daai exclusive boutique gekoop. Ek dink dit was R5. So dit werk baie goed. Moenie worry nie, ek hou myne ook sommer daar by die China Mall. Myne is O, o, R10. Ja, nee, myne ek hou is nie van R10. die ek hou nie van die Chinese goeders nie. Dit laat my vel snaaks voel. Jy is vreeslik oulik. Dis net wat ek nodig het vandag want ek mis my dogter vreeslik. Hulle het vanoggend 5 uur gery. So vroeg. Ja, hulle het nie ander keuse gehad nie. Daai tyd lê ek nog met my teesakkies op my oë. Want jy is bevoorreg. Ek doen nie, ek het nie eers tyd vir sulke goed nie. Nou, hoe Maar jy pak nog. Okay, so as hy nie heeltemal daar kan pas nie, dan vat ons 'n messie, dan Sarie, en dan sny ons net 'n stukkie af. O, Sien, ek sien, maklik. ek sien. As hy nie wil pas nie, het enige een van julle dalk vir my 'n hamer, dan maak ons hom pas. Dan gaan jy hom stukkend slaan, dan Sarie. Maar nog steeds, hy gaan stukkend wees as ek hom eet ook. Julle, en hierdie gereg is ontsettend vinnig om te maak. Dis heerlik. Ek maak dit gereeld vir ons ook. En soos julle hoor, daar's altyd iets lekkers in ons yskas. Is daar altyd iets lekkers in jou yskas dan, Sarie? Oeg nee, jong. Jy weet mos, Of kyk jy na jou ek moet my volle figuur moet ek probeer oppas. Jy weet ek as ons aan die sien. ouer kant van die lewe kom, dan moet ons begin dink aan die suiker en die kilojoules en die heupe en al daai dinge. Ja, dit is waar. Maar dit is hoekom ek vlieg een keer 'n jaar van Kaapstad af Joburg toe of van Kaapstad af Durban toe, dan kry ek genoeg oefeninge in. Dis amper soos puzzle bou julle. Dit is piece by piece. Stukkie vir stukkie kom ons daar, is dieselfde as om 'n olifant te eet. Jy gaan net wel baie lank eet aan 'n olifant. Nogal. Daar's So hy het hom dan, Sari, jy het hom nou mooi bedek aan die onderkant en al wat ons nou gaan doen is ons gaan eers gou-gou hier skoonmaak, dan Sari gaan was gou-gou jou handjies. Dan maak ek gou-gou hierso skoon. 'n Mens se werkspasie moet altyd netjies wees, julle. Ja, asseblief, 'n mens hou nie van enige vuil goeders nie. Dit lyk vreeslik. Pas nie by 'n mens se karakter nie. Ons is mos ordentlike mense. Ons is ordentlik, dis hoekom ons netjies aantrek. En dan, julle benodig ons een blik kondensmelk. Julle kan enige melk gebruik, net as julle verkies. Die Pakistani het nou 'n special op hulle kondensmelk. Ek weet nie, dit is een of ander kondensmelk. Dis R2.95 'n blikkie. Jy moet net jou eie blik bring. Wel, ek wou sê, ek dink nie dit proe soos kondensmelk nie. Wel, hulle sê dit is. So ons benodig een pot, julle. En as jy nie 'n pot het nie, check is dit special op potte. Is dit 'n genuine pot of is dit 'n staalpot? Ek weet nie, hy blink. So, ons benodig een blikkie kondensmelk. Ja. En dan gaan ons dit binne in die pot gooi. Dis so die. Tant Sarah, het jy al ooit 'n blik kondensmelk oopgemaak? Dis 'n gemorste storie hierdie, mense. Dit is 'n bietjie taaierig. Laaste keer wat ek so taai was, het dit beteken ek moes my eie huis skoonmaak. So jy sal jou handjies definitief weer moet gaan was. Sorry daarvoor, Tant Teen die Sarah. tyd wat ek klaar is, hiermee gaan my naallak afval. Jy sal by die naalplek sorbet moet uitkom. Nee, dankie, ek is nie lus vir roomys nie. Ek bedoel nie daai sorbet nie. O. Die naalboutique. O, Ek ek myself dink nie daar's 'n plek op daai vlaktes waar ek woon nie. So waar woon jy, Tant Sarah? Weet jy daar aan die ander kant waar Carnarvon is? Waar's Carnarvon? Ek het geen idee nie. Dis daar in die Karoo, maar ek bly nie daar nie. Nee, wag, Tant Sarah, ons mors nie. Mors ons nie? Nee, ons doen nie. Maar ek het klaar gemors. So ons gaan die blikkie letterlik leeg skrap, julle. Nou is die teelepel en alles is ook nou al taai, julle. Maar asseblief, ons hou dit higiënies op hierdie kanaal, hoor. So as jy dit higiënies wil gehou het, wil jy nie dalk handskoentjies aangetrek het nie. Ek het latex handskoene daar in my kas. Ek het my wolhandskoentjies hierso in my handsak. Nee, dis ek dink dit is 'n bietjie se warm, Tant Sarah. Dis Ek hou dit ook somer. net as dit nodig is. Daar's hy. So nou wat ons gaan doen, Tant Sarah, is, julle, ek kon dit nooit verstaan dit nie. Hulle praat van 'n blik kondensmelk. Gaan was jou handjies, Tant Sarah, en droog dit mooi af. Hulle praat van een blik kondensmelk en twee blikkies water. Kondensmelk water. So al wat jy doen is ons maak hom vol met water. Ons roer hom en dan gaan ons dit bygooi en dan doen ons dit weer. En vir die van julle wat voel op 'n Saterdag is dit nodig, kan jy 'n hele botteltjie vodka ingooi. Jy weet, as jou een blikkie water, in plaas van water sit vodka in, dit lyk dieselfde. Dit smaak net anders. Dit gaan anders smaak. So ek sal water kry, want dan gaan ons dit weer klits. Dan maak ons sommer lekker vol Daar's hy. En dan klits jy dit weer, dan sal jy sien daai word so melkerig. Gonnetjie Piet, mense. Julle moet hierdie sien. Dis 'n wonderwerk. Dis Ons magic. verander blikkie water in wit water. Dit lyk soos coconut milk. Doen dit nie. Coconut milk. Ja, coconut milk. Waar kry 'n mens melk uit 'n coconut uit? Ek het geen Ons idee ouers, nie. dis soos om na hierdie nuwe supermarkte toe te gaan. Hulle het neetmelk, hulle het hierdie melk, hulle het daai melk, hulle het verskillende melke. Mense, ek kom uit 'n lewe uit waar jy dood eenvoudig melk uit 'n koei uit kry. Ja, kyk, dan is my maagspier en my wange is nou nog klaar seer. Dan gooi jy die hele, nee, wag, ek moet met jou spesifiseer. Dan gooi jy die kondensmelkwater in die pot. Daar's hy. Daar sy en dan doen ons dit weer Gaan ons een dit keer. weer doen. Ja. Alright. Daar's hy. En hier gaan die tweede blikkie water in. En mensies, in die geval waar jy 'n kondensmelkblikkie het, asseblief gebruik 'n jamblik. Nee, maar dit gaan nie regtig werk nie, want waar en wat jou kondensmelk? Pakistani kondensmelk. Ek sê julle, dit is die antwoord. O, kras, ek dink jy het hom nou net deur my kondensmelkstrepe getrek. Ek proe jou gemorste kondensmelk daar. Right. Volgende gaan ons die tennisbeskuitjies vat. Ek is nie seker nie. Nee, tant Sarah, ons gaan nie dit nou doen nie. Gaan ons nie dit doen? Nee, ons gaan dit nie doen nie. So die volgende stap is, gebruik 'n maatbeker as jy een het. Ons benodig 60 gram vlaapoeier. So dit is so 3 gelyke eetlepels of 12 teelepels. 3 tot 4, julle is eintlik 4, maar ek gebruik 3. Is dit more or less? Ja, die 3. Okay, so dis 1. En mense, ek het boerematriek, dis 2 keer standaard 5. So ek kan tel tot by 6. So baie. Ja. Daar sê, ons het 3 in. 3 in. En dan gaan ons net 'n bietjie kraanwater bygooi, nie warm water nie. En dan gaan ons dit net klits. Dit moet 'n deegie word. 'n Loperige deegie. So, alright. Loperige deegie, né? Met ander woorde, nie soveel water nie, net so bietjie. So sorry julle, ek het hom gekyk. Ek meet altyd met die oë. So ons gaan nog 1 eetlepel byvoeg. So dit is 4 eetlepels vlaapoeier. Ja, mens wil tog jou tert eet. Jy wil hom nie met strooitjie drink nie. Nee, jy wil nie, want hy moet dik word. Dis 'n mooi geel, is dit nie, tant Sarah? Dis 'n pragtige geel. Beautiful. Laat my dink aan my nuwe onderklere. Hou jy van geel? Nee, nee, regtig. Nou, hoekom kom jy dan vir jou geel onderklere? Dis op special gewees by die Pakistani. Smart my, jy koop alles by die Pakistaner. Hulle is die goedkoopste. So, nou voeg sien julle daar. So julle, ek hoop ek het vir tant Sarah baie mooi in my kombuisie. Nou gaan jy dit net byvoeg. Alles is skout. En dan wil ek net gou 'n draadklitser kry. So ek het die kleintjie, kies jy die kleintjie of kies jy die groot? My pa het vir my gesê, daai tyd al in my lewe, hoe groter die probleem, hoe groter die hamer. Ons gebruik die groter. Okay. So julle, hierdie gaan nou stoof toe. Ons gaan nou die tripod alles skuif hierdie kant toe. So julle, die plaat is op nommer 4. Jy kan hom op nommer 5 sit, maar ons sit hom nie op nommer 5 nie, want jy wil nie hê jou vla moet brand nie. So tant Sarah gaan nou aanhoudend roer tot daai vla begin kook. Mense, ek is klaar moeg. Ek dink ek het 'n ander potjie nodig. Ek sal nou-nou vir jou een skink nadat ons die video gedoen het. So 'n rooietjie. Pas baie mooi by my rooskleurige lipstifie. Oeg, Dolly, weet jy wat, ek dink hierdie linker heup raak nou al seer van al hierdie geswaai. Om weer te probeer roer. Net wat my bekommer is, ek sien al hierdie stoompies hierso en ek weet nou nie of wat Pakistaanse mascara regtig so waterdig is nie. Mense, wees maar net versigtig. Dolly, jy moes my gewaarsku het. Sorry, ek het nie geweet jy het sulke tipe mascara aan die tand. Ek is ook nie doodseker nie. Sorry. Die Pakistani sê dis die beste op die mark. So ek sal vir jou verder roer as jy wil hê ek moet vir jou roer. Dit sal gaaf wees, dankie. Okay, wil jy stoel hê? Ek gaan so lank my hande broodjie geniet. So julle, terwyl tant Sarah rustig daar sit op haar stoeltjie, gaan ek net gou-gou hierdie aanhoudend klits tot dit kook. So tant Sarah, as jy nie omgee nie, kan jy net gou-gou hier kom kyk, is jou heup alright? Nee, hy is heeltemal reg, die regter een pyn nie meer nie. So, hy begin nou te kook en dis hoe hy lyk. Oeg, dit lyk te oulik. Mense, dit laat my vreeslik terugdink aan die dae op die plaas waar ek nog melkkos geëet het saam met my brood. Ew. Was dit brood? Ek is nou nie seker nie as die hande brood verskoon maak. Moet net nie brand nie, tant Sarie. So wat jy nou gaan doen is, jy kan hom net gou-gou weer deurklits as jy wil en dan gaan ons dit net skep bo oor die tennisbeskuitjie kos. Gooi ons dit net oor of skep ons dit eerder met 'n lepel oor? Nee, gooi dit versigtig oor. En pas op dat jy nie brand nie. En dan kan jy dit net leeg skrap met 'n, ons noem hierdie 'n spatula. 'n Spanner. Kan ek jou help, Tant Sari? Asseblief, jong. Raak die pot nie vir jou te swaar nie? O nee, ek kom darm reg. Baie baie dankie. Want ek wou sê, dit lyk so of jy bietjie kan gym. Nie heeltemal nie. Ek eet net goed. Sal die gestoei met die skape op die plaas. Het julle skape op die plaas en beeste? Nee, ons het nie beeste nie. Karoo is nie bekend vir beeste nie. Sien, ons skrap hom nou net goed leeg. Sorry, ek is links, so dit is vir my bietjie moeiliker om regs uit te skrap. As jy nie omgee nie, dan sorry, daar gaan jy Laat val ek op mense, dis daai ander poot, ek sê vir julle. Is jy seker daai goed kom nie van die Pakistanis af nie? Nee, ek het hierdie by At Home gekoop. O my maggies. Dan sê dan sorry, net die brand nie. Ek neem gou-gou weg. Okay, dan sorry, nou moet jy net dit gelyk maak met jou spatula. Moet hom nie indruk nie. Maar hoe gaan ek dit regkry net met my een kontaklens? Ek kan nie eens mooi sien nie. Versigtig. Ek het nie my bril saamgebring nie. Jy kan myne leen. Ek dink nie dit gaan heeltemal werk nie. Dit gaan nie pas by my karakter en my oë en my wange nie. Ek dink dit sal, want jy het 'n baie mooi gesiggie. Ag, baie dankie. Ja, ons maak hom net gelyk. Dis al. Die boer op die plaas langs aan het ook gesê ek het 'n baie mooi gesiggie. Maar jy het 'n baie mooi gesiggie. Jy is vreeslik aantreklik. Baie dankie. Jy self nie 'n lelike dingetjie nie, Dolly. Baie dankie vir die kompliment. Daar sê. Dis so gelyk soos wat ek kan sien met my twee oë. So julle, nou gaan hy net yskas toe tot hy geset het en dan gaan Tant Sari vir die eerste keer piping skills probeer. Sien jy uit daarna? Ek weet nie, ek het nie 'n pyp saamgebring nie. Nie daai pyp nie. O, ekskuus. Daar sê julle, ons is nou weer terug. So daar sê julle, ek en Tant Sari is terug. Die tert is lekker yskoud gestol, geset. So al wat ons nou gaan doen, Tant Sari, is ons gaan 'n botteltjie room styf klits. En jy kan dit doen met 'n draadklitser, maar dan gaan jy langer klits. Oeg, my arme heup. Of ja nee, eerder nie. Ons gebruik die elektriese klitser. Jy weet daar waar ek vandaan kom, met iemand op 'n bicycle sit en hulle met die bicycle trap dat die elektriese klitser werk, want dis al hoe daai elektrisiteit is. As my dink aan daai wat fiets trap terwyl die wasgoed was aan die ander kant. Exactly. So ons gooi die hele botteltjie in die matebeker. O, Jy kan hom leeg skud ook. Okay. En nou gaan jy hom net klits op lae spoed, hoë spoed, nes jy verkies, dan sorry. En, ja, ons klits hom. Want dan sorry, as jy hom langer gaan klits, dan gaan hierdie verander in botter. Oeg, nee, dit weet ek goed, Dolly. Ek maak my eie botter daar so op die plaas. Ek kan nie van die Pakistaniese botter nie. Dis net, die meeste van die room sit hier binne vas. Dis kom aan dit, as jy hom optel, dan skud hy meeste van die room af. O, dit is 'n goeie wenk om dit te doen, asseblief mensies. Dolly, jy moes so gesê het voor die tyd. Sorry, ek het nie daar gedink nie. Nou moet ek hier so staan en sit op my arme heup. Ek het 'n bietjie van 'n kopseer. Was die vroeg opstaan. Nou wat nou? So Tant Sari, ek het 'n hele paar verskillende nozzles hierso. So jy kan kyk watse nozzle wil jy daai vla verrassing versier. Ek het juist enetjie, ek dink dit is hierdie Okay, enetjie. daai ene lyk soos amper soos 'n sterretjie. Hy lyk soos 'n sterretjie. Maar lyk of jy al weet wat om te doen in Nee, ek het al iets gepyp. Ek kan net nie onthou wat dit was nie. Dit is te lank terug. 'n Mens moet maar verskoning kom met ouderdom. Maar jy lyk dan nog so jonk, Tant Sari. Of miskien is dit die ander poot, wie weet. En nou gaan jy maar net al die rompies daar binne inskiet. Ja, sorry. En mense Mensies, net vir julle wat dalk nie weet nie, ons het nie suiker of enigiets by die roompie bygesit nie. Jy kan as jy wil, 'n teelepel of so. Jy kan bietjie handepoot ook bysit. En as jy wil, kan jy ook 'n bietjie vanilla essence by die vla inklits, maar hy is heerlik net so ook. Ek het gehoor op 'n kanaal van hierdie oulike Dolly, sy praat altyd van dit is heerlik. Dit klink baie bekend, sal ek Dit sê. is jou kanaal, ek is baie seker ek het dit daar gehoor. Ek gaan nie te hard op sê nie. So nou bou jy tower daar. Ek bou so iets wat van 'n toring hierso. Dan sorry, hier's 'n vlieg en ek kan dit nie hanteer as daar vliee in my kombuis is nie. Jong, weet jy wat, ek is so gewoond daaraan op die plaas daar met die skapies. Is daar maar 'n vlieg of twee. Nee, hulle is lastig. Ons sê maar net vir hulle sjoe. So dan sorry, jy werk op konstruksie. So jy gaan nou blokke pyp soos wat jy nou 'n paadjie sal bou met sement. So dis reg rondom en dan jy kan groot blokkies pyp, klein blokkies pyp, want tussenin gaan ons hierdie vlyk. Sien julle hierdie vlyk? Krummeltjies tussenin spring. O, ek tog daai is nagereg vir my omdat ek so hard gewerk het. Ja, maar dit kom daarop, dan is daar 'n hele bak nagereg vir ons. En mense, kyk mooi, dis 'n vlyk van die plaaslike supermark af. Dit kom nie van die Pakistan af nie. Nee, hierdie het ek in fact by Spar gekoop. Jy kan maar daarom vreeslik mooi pyp, al moet ek self so sê. Nee, is net ek wat bewe. Ek dink ek moet daai kamera nader bring dat hulle kan sien hoe mooi pyp jy kan, Sari. So julle kyk net hoe mooi pyp tant Sari. Ja, hier en daar is al maar 'n oepsie. Ek sien geen oepsies nie. Dit klink altyd net so lekker as hy room so uitspuit. Doen Dit klink nie? nogal so, dit laat my baie dink, o nee, ek mag dit nie sê nie, dis 'n koskanaal. Ja, blokkies. Ek moet sê jy doen baie goed. Ek het nie eers nodig om jou te leer hoe om dit te doen nie. Ag, ek bewe net reg. Julle, mag hy maar pyp of nie. Ek het niks gepraat van kruisies pyp nie, tant Sari. Nee, maar dit laat my daai, onthou julle daai dae wat ons almal daar op skool was en ons het kringe en kruisies gespeel. Tic-tac-toe noem hulle dit. Dis reg, ja. Toe besluit ek, kom ons wees maar so 'n bietjie kreatief. Toggie. Jy het 'n veelsidige verbeelding daar, tant Sari. Of sê ek dit nou Daar sy. verkeerd? So 'n klein bietjie. Daar is hy. Ons sal nie wat Kyk hoe sê nie. pragtig. Julle, kyk net daar. So gee asseblief vir tant Sari punte vir hierdie ene. Dit het my baie moeite gekos, my arme eep. Nou goed, ja. So daar sê julle, die tic-tac-toe moes nie in die middel gewees het nie, maar dit lyk pragtig, tant Sari. So al wat jy nou gaan doen, tant Sari, is ons gaan die vlyk krummel en dit kom tussen elke blokkie, nie op die room nie, maar Kom nie op jou room nie. nee, want dit is vir decoration. O. Want anders dan maak jy jou blokke toe. Nee, nie daar nie, daar. O, Ek hoor jou maag grom, tant Sari, het jy nog nie geëet vandag nie? so krummel ek dit maar net so. Ja, jy krummel dit net tussen elke blokkie. Versigtig. Net versigtig, mensies. Is dit nie te harde werk vir jou nie? Is jy okay om dit te doen? Ek weet nie, ek voel my vingers raak moeg. Dan lyk dit nie klaar mooi nie. Dit lyk baie mooi. Wel julle, hierdie tert is die moeite werd en dit kos regtig nie baie om hom te maak nie. Veral nie as jy hom geniet saam met 'n hanneboot nie. Nee, 'n koppie tee. O nee, ons drink nie tee nie. So jy gebruik die hele vlyk of jy kan 'n stukkie bære en hom in jou mond steek. Ons moet so ietsie hê vir die mond. Ons moet proe of hy vars is. Wel, wyn en sjokolade gaan lekker saam. Ek het nooit geweet nie, julle, my man het my geleer rooi wyn drink, die droë rooi wyn, en sy naam was The Chocolate Block. Ek het nooit geweet as jy sjokolade eet na daai glasie rooi wyn nie, dan proe dit vir my of daardie sjokolade van Switserland afkom. So daar sê jy, jy's amper klaar. Jy mag maar daai stukkie in jou mond steek. O nee, eet jy hom, Dolly. Is dit nie goed vir jou? Nee, is nie goed vir my heup nie. Julle, 'n vlyk bly heerlik. Onthou jy daai vlyk advertensie? Have a break, have a Kit Kat. Nee. Nee, wag, dis die verkeerde een. Die vrou het op die bank gesit met haar vlyk. Kan jy dit onthou? Ek kan so iets onthou. Maar is ook al jare terug. Mense, ek gaan vir julle eerlik sê, ek kan nie onthou wanneer laas het ons TV gekyk, soos in TV, waar jy kanale kyk of so iets in daai lyn nie. Want dit is nie iets wat ons mee doen nie. As 'n mens gaan terugdink, dis nou lekker om karakter te speel, maar as 'n mens gaan terugdink, toe ek klein gewees het, die enigste kanaal wat jy geken het is TV 1, 2 en 3. Toe was daar nog nie eens ETV gewees nie. En ek dink dit was 10 uur of 11 uur of 12 uur in die aand het daai kleurskema met die sirkel opgekom en dit was die laaste van TV tot môreoggend toe wat jy vir Rian Kruiwagen gaan gesien het op Goeiemôre Suid-Afrika. Ja, ek mis daai en die weervoorspelling wat ons gekyk het en groot bek in die oggende. Ja. So ja, vandag kyk ons almal maar Netflix die meeste van die tyd en speel games vir ons twee. Dis al wat ons doen, ja. So julle, ek gaan net vir tant Sari vra om 'n kersie uit die yskas uit te haal vir my. O, moet ons 'n kersie uithaal? Ja, dit is nie 'n kersie in die sin van dit is jou verjaarsdag nie. Vir ons geluk, liewe tant Sari. Julle, Dinsdag die 3de Maart is dit my verjaarsdag. So my man gaan vir my verras met 'n, hy het vandag geroosterde almonds gekoop. So hy gaan 'n koek aanpak wat hy nog nooit gemaak het nie, spesiaal vir sy vroutjie vir haar verjaarsdag. So ek is in ekstase om daai koek te proe. Maar ek moet myself besig hou, so ek en Tiger Woods speel daar op die bank, want ek mag glad nie in die kombuis kom nie. So dan kan jy net klomp klein skyfies sny. En dan pak jy dit so op die room, nes jy verkies waar. Dis maar net vir die mooiheid. So 'n bietjie vir kleur. Bietjie vir kleur. Goed, dis so 'n stukkie. Teen die tyd wat ek hier klaar is, gaan ek niks eers geplak kry nie. So julle, ons hoop julle het hierdie entertainment video geniet. Ek en my man het maar probeer. Ja, ons maak dit lewendig, mensies. Dis Ja, mos maar altyd eerlik. Die lewe is te ernstig, die lewe is swaar daar buitekant, julle. Ja, die mens, hoeveel keer kry ons die geleentheid net om bietjie te lag? Ja, bitter min, en lag is ontsettend goed vir jou. So as julle meer sulke video's wil sien, laat weet ons asseblief in die comments. As julle dit nie weer wil sien nie, skryf ook so, wees eerlik, sê asseblief Belinda, dit was te veel of ons het dit terdee geniet. Laat ons ook weet van hierdie kant af. Ja, hoe Daar meer ons, dit reën, ja. Daar begin het reën. O, Julle, ons wag al die hele week dat dit moet reën. Ja, nee, daai reën was op pad en hy was op pad en hy was op pad en hy was ook toe nie op pad nie. En hierdie tert, julle, nou, dan gaan sny jy vir jou nog 'n blokkie. Hy het 'n ontsettende lekker smaak. So jy moet vir hulle jou tert wys of ons sal nou die kamera net nader bring. Mensies, kyk net daar. Kyk O, hoe. ek gedog jy gaan hulle wys hoe mooi is jou oogies. Kyk net hoe mooi. Kyk my oogies. Maar dit gaan eintlik oor die tert. Lyk dit nie oulik nie, julle? Wel, jy het baie goed gedoen. 10 uit 10 van my kant af. Ek dink ek het jou baie goed geleer. Baie, baie dankie. Nou ja, Dolly, wat dink jy nou? Dink jy hy is reg? Dink jy hierdie Pakistani kondensmelk het sy werk gedoen? Dit lyk Heerlik. Dit lyk heerlik. So gaan jy vir ons sny daar, ons kan proe. Kom ons sny 'n stukkie. Kom ons sny 'n stukkie. Ek soek 'n groterige stukkie, want ek is nie bekommerd oor my gewig nie, Tony. Ooh, ek moet pas op vir my suiker. Jy sal vir jou 'n kleiner stukkie moet sny daar. Jy sien, ons sny hom in klein stukkies, dan vat ons klein hapies en ons eet 3. Nou moet ek hom net hier uitkry. Hoe doen 'n mens dit? Versigtig, sal ek sê. O, gras, ek sien sommer ek maak klaar gemors. Dit lyk nie my instrument gaan werk nie. Dolly, werk jy dalk met die verkeerde hand? Ek werk dalk met die verkeerde instrument hierso. Dis 'n groot blokkie. Ja, jy het mos gesê jy soek 'n groot stukkie. Ja, of course ook 'n groot stukkie. Ek het 'n groot maag. Daar is hy. Daar is hy. En jy ruik hom. Dit ruik ongelooflik lekker. Dolly, hoe ruik dit vir jou? Dit ruik heerlik. Dit lyk en ruik heerlik. Ja, julle, kyk net daar. Dis hoe hy lyk. Kan julle hom mooi sien? En hy het 'n roompie by en ons sit 'n sjokoladetjie by as die room wil bly en die sjokolade wil bly. En dan sê jy my, wat proe? Oog, wat proe? Wat dink jy van hierdie Dolly? Hy het 'n bietjie soet aan hom, maar hy is nie te soet nie. Ja, hy is glad nie te soet nie. Omdat dit net die kondensmelk is wat my eintlik 'n bietjie soet gee. Maar daar is maar 'n bietjie soet aan hom en dit is lekker met die sjokolade en hy's lekker glad. Hy's romerig. Hy is heerlik. Julle probeer dit gerus. Laat weet ons wat dink. Laat weet ons wat dink julle van hierdie en geniet hom. Geniet hom.